Okay, julle, ek is hier by by Sof Miracle Place, School of Fire Miracle Place en ja, ek wil vandag veral praat met die jonger geslag. Met die tieners en ja, die mense wat nog nie by huwelik is nie, verhouding is nie. Ek wil so vrugtig praat oor dating. Julle weet, 100 jaar plus terug was daar nie iets soos dating gewees nie. 'N man het gegaan na die ouers toe en ja, hy het gaan vra daar of hy mag by die girl wees en of hy haar kan kry as 'n vrou en wat ek al. So daar was nie hierdie oor en weer gedating, nou het jy die boyfriend, dan het jy daai boyfriend of die girlfriend of daai nie. En ja, ek dink die dating gedeelte, ek dink dit spreek seker van homself, want hoe lyk die huwelike deesdae? Nou as die vorige slagte nie met dating gewerk het nie, en die huwelik het gehou, dan wonder ek nou, hoe wonderlik is hierdie dating gedeelte einde. So wat doen mens dan nou? Hoe werk dit dan nou? Alright, so, dating op die einde van die dag is een gevoel, eerstens, jy het een gevoel vir 'n sekere persoon, en jy is hooked on hierdie emotion wat jy beleefd. Alright. En jy vra nie regtig vra eintlik belangrike vrae vir mekaar eers nie, verstaan? Ek meen, ek weet, mense wat date is like, okay, weet jy wat, hoeveel kinders wil jy eendag hê? Hoe gaan jy hulle wil groot maak? Wat se reëls gaan daar in die huis wees? Wat is jou geloof? Wat se godsdienst het jy? Wat se agtergrond kom jy uit? Ek meen, ons sit met kulture, en ek praat nie net van velkleer nie, ek praat van die ou kan uit die huis uitkom waar daar die pa en ma al twee drink en hulle drowwe lewe wat ek al, en die girl is dalk by 'n familie wat nog nooit hulle lippe aan drank gesit het nie, verstaan? En nou is julle twee net verlief, maar onthou, hy gaan dit wat hy meer groot word, gaan hy in die verhouding bring, en dit wat jy meer groot word, kom in die verhouding in. En ek het al hoeveel keer gesien, dat mense, wanneer hulle verlief is, dan sê kultuur byvoorbeeld, ach man, dis nie issue nie, dit maak jy saak nie. En wanneer hulle eerst getrouwd is, dan is dit die grootste issue. Mense wat, ek het nou die dag met 'n kappel gewerk, die een kappel is byvoorbeeld, ek maak nou net 'n voorbeeld, die een is 'n 7-dagse adventiste, en die ander een is, en kom ons sê, AGS kerk. Nou, hulle is net happy, hulle wil net trou, hulle is nou net gelukkig. Nou, na 'n paar jaar getroude lewe, kom hulle na my toe, en dis hulle nommer 1 issue. Ja, maar hy wil nooit saam met my kerk toe gaan nie, sy wil nie saam met my kerk toe gaan nie, en hy gaan nie kerk toe. Die goeders wat mens nie eers oor praat, wanneer jy date nie. Jy gaan net op die gevoel. So, die eerste vraag, wat jy jouself moet afvra, is hierdie my trou vrou of my trou man? As die antwoord nie is, is jy mos, as ek nou ons nou met die girl uitgaan, kom ons gebruik die voorbeeld, en jy vraag vir my, hoor die Baren, is hierdie jou trouvrou? En ek sê, nee, frek, dit is nie my trouvrou nie, dit is die ma van my kinders nie. Is ek hier dan besig om met 'n ander man se vrou te lol nie? Sy gaan mos eendag trou met iemand, en so met ander woorde, sy behoort eindelik aan iemand. Onthou, jy kan nou dink en sê, ja, maar ek behoort mos nie nou iemand nie. Ek weet mos nie wie my trou vrou gaan wees nie. God weet wie jou trou vrou gaan wees. En sy is al reeds daar. So, daar is al reeds iemand vir jou. En sal jy daarvan hou, dat ander mans jou vrou vry? Dat ander mans, ek dink jy so nie. The Miracle Place. Wat is The Miracle Place? Jy kan op Facebook gaan kyk en follow The Miracle Place. Miracle Place kan jy naartoe kom vir die volgende redes. As jy drug addict is, as jy 'n issue het aan selfoonverslaaf is, jy is aan suikerverslaaf, whatever jy aan verslaaf is, jy kan kom inboek vir 'n maand, jy kan inboek vir 'n jaar, jy kan inboek vir 6 jaar. Maar kom na The Miracle Place. Ons skep vir jou hier 'n omgewing vir Jesus Christus, en dan kan jy hom aanneem en uit Miracle Place uit, The Miracle Place.
vat ons die mense en ons oreed hulle of hulle dan nie wil versendelinge gaan en 'n bietjie 'n stapie verder gaan nie. Wat die Miracle Place ook bied is baie keer net 'n fire miracle event. Dis sommer net vir 2 dae. Wat jy kan kom en as jy wil vuur van God hê, dan kom kry jy sy vuur. Natuurlik kan jy net vuur kry en dan maak jy hom weer dood en kom kry vuur. Jy moet dit blywend hou met die woord van God. Maar jy kan hiernatoe ook mense bring wat kanker het. Hulle kom boekie in nie, maar hulle kry daai miracle en fire events. So hou dit dop op the Miracle Place se Facebook en as iemand siek is, kom daai 2 dae en kom dat die persoon gesond raak. Julle is so welkom. Volg ons, die Here seën. En sal jy daarvan hou dat ander mans jou vrou vry? Dat ander mans ek dink nie so nie. So, sal jy nie graag wil hê jou vrou moet die mans vermy en wag vir jou en jou as huweliks maat wanneer sy jou vind sê okay, hier is die regte ene nie. So, hoekom sal jy met ander mans se vrouens wil? So, jy behoort eintlik al klaar iemand, al is jy nog nie getroud nie, al het jy nie 'n boyfriend of 'n girlfriend, jy behoort al klaar iemand, daar is al klaar iemand vir jou en iemand wat lewens met jou wil deel. So, eerste vraag is, gaan ons trou? En dan, alright, ja, hierdie girl is die ene, ons gaan trou, so ons kan met die. Gaan sit 'n bietjie om 'n tafel, en vra net, maar weet jy wat ne, huwelikspare val uit mekaar uit, want, hulle gee nie meer vir mekaar wat die ander een nodig het nie. Ek gee altyd die voorbeeld, ek sê altyd, a vehicle doesn't want fuel, it needs fuel. Ok, so die kar is nie dat hy net graag wil petrol hê nie, hy het dit nodig, hy kan nie sonder dit funksioneer. En so het jou huweliksmaat, jou partner, het sekere goed nodig. Nou, sekere goed, jy doen so baie goed in elk geval aan die begin. So, maar wanneer dit verby gaan, hierdie verliefdheid fase verby gaan, gaan jy met kies om goed te doen. So, vra vir mekaar 'n bietjie af. Wat wil jy graag hê? Nee, ek wil graag hê ons moet in ons eie huis kan bly. Ek wil graag hê jy moet my help met finansiële support. Ek gaan dit alleen kan doen nie of wie wat ek wil 2 kinders hê of wie wat ek wil graag hê jy moet saam my kerk toe gaan. Ek wil graag hê die belang die goeders wat mense oor stry later. Ons vra nie daai vrae nie. Ons net o, ons is verlief en o, hy's die beste. Oh, en die mense wat naby jou is, nee, geef jy om. En wanneer hulle vir jou sê, hoorie, hierdie persoon is nie die regte ene nie, dan is dit gewoonlik so. Want onthou, hulle is nie verlief en verlore nie. So, hulle sien goeders raak wat jy nie raak sien nie. En so baie keer wil ons iets so graag hê, ons kyk doelbewus die verkeerd mis. Kyk gou-gou, hoe praat hy met sy ouers? Hoe praat hy met sy sissie, met sy broer? Want die manier wat hy met hulle gaan praat, gaan die manier wees wat hy enig met jou gaan praat. Right. So, my eerste voorstel is, moet die date nie, jy is net besig met ander mense, ander manse, ander vrouense, sê huweliksmaat. Nommer 2 is, wanneer jy voel, dis die regte ene. Die eerste raad wat ek veel wil sê is, ek het nou die dag, dit is eintlik so op, nie nou die dag, nie nou, iemand sê vir my, a girl kom na hom toe, en vra vir hom, oom, hoe weet ek, die ou is my huweliksmaat. En jy mag dit dalk vra. En hy sê, dis die maklikste moontlike antwoord. Bring hy jou nader aan God. Want ek sê vir jou, jy gaan nie die huwelik doen sonder God nie. Hy is die een wat lewe gekreëer het. Hy is die een wat huwelik gekreëer het. Hy is die een wat man en vrou saamgevoeg het. Hy weet wat ons nodig het. En weet jy wat nie? Met hom, met sy Heilige Gees, gaan jy die regte pad stap. En sonder hom gaan jy dit nie doen nie. Ek waarborg jou, dit gaan nie werk sonder hom. So, bring hy jou nader, bring sy jou nader aan God. Het sy verhouding met God. Julle gaan die pad stap saam met God, anders gaan dit nie werk nie. Dis die eerste vraag. As daar ja is, dan gaan vra, wat wil jy in die lewe? Wat is jou verwagting? As jy 'n bladsy moet neerskryf, doen dit gerus. Jy weet nog single is wat niemand het nie. Gaan vat 'n bladsy. Dan skryf jy neer.
dit wat jy graag wil hê in 'n man. En gaan dink regtig diep. Jy weet, as die kinders eers daar is, dan wil 'n vrou graag hê die pa moet family time doen. Hy moet tyd saam met die gesin spandeer. Jy wil hê jou man moet tyd saam met jou spandeer. Gaan skryf daai goeters neer, alles wat jy graag wil hê. En dan gaan skryf jy bietjie neer wat jy dink wat die ander ene gaan nodig hê. As jy die vrou is, wat gaan my man, wat die man wat ek wil hê? So man, watse tipe vrou gaan hy wil hê? En is jy dit? Is jy bereid om dit te wees? Is jy bereid om elke dag in te sit om dit te wees vir hom? Speer International en Speer SA. Speer SA, Speer Suid-Afrika. Nou, wat ons doen, is ons stuur sendelinge uit. Na hulle klaar gestudeer het in School of Fire, kan hulle gaan na verskillende werelddele en plekke. Ons het ook sendelinge daar buiten. Die kan ook bydra by jou. So, Speer International stuur sendelinge uit. Maar wanneer ons in School of Fire studeer, en die ou bring sy kamp en hy munt uit, dan raak hy 'n speer, soos ons dit noem. En dan is hy Speer SA. En dan bekwam hy 'n sendeling, 'n pastoor en 'n evangelis. 'n Berader maak die saak en werk vir die Here. Maar mense daar buite het partykeer ondervindinge jare al vir Jesus. Hulle het nie 3 jaar gestudeer nie, maar hulle wil ook graag sendelinge raak. Maar hulle kan nie vir 3 jaar kom nie. Dan bel jy ons, ons het 'n onderhoud met jou. En jy kan round-up kursus kom doen nie by Speer International. En dan kan ons jou ook uitstuur. Maar dit kan jy nie deur 'n e-pos adres hanteer nie. Jy bel ons, daar is 2 nommers op die skerm. Dit is myne en ander Strauss se nommer. Bel ons en ons praat met jou. God seën. So gaan skryf 'n bietjie daai goed neer. So as jy nou die ou ontmoet, yes, hier is nou die ou. Eerste vraag is, bring jou nader in die Here. Nommer 2 is, gaan sit 'n bietjie. Gaan sit 'n bietjie en vra net die vraag. Vra die vraag, ek wil soveel kinders sê, ek wil dit hier. Wat wil jy hê? Wat is jou droom vorentoe? Ek het nou die dag, ek is besig met so 'n awesome boek. Die boek vra dood eenvoudig. Wat wil jy hê? Dis wat ek vandag vir julle wil vra. Wat wil jy hê in die huweliksmaand? Maar ook, wat is jy bereid om te wees? En dan die vraag, ander vraag is, sodra mens vra, wat wil jy hê, is die volgende vraag aan jou, hoekom? Hoekom wil jy 3 kinders hê? Hoekom wil jy hê wat jy hê? Vra 'n bietjie daai vraag af. Gaan vra jou potensiële huweliksmaat daai vraag, sodat julle die goedjies wat mense oorstry later, laat dit nie 'n kwessie sal wees nie. En dat julle dit alsomal vooraf gesê het. En dan ken jy die persoon nog 'n bietjie beter. OK, daar's mense wat getroud is wat nie eens weet wat sy huweliksmaat se gunsteling kleur is nie. Verstaan? Of wat sy gunsteling movie is. Hulle ken mekaar nog steeds nie en hulle is al hoe lank getroud. Leer mekaar regtig intens ken. En maak God deel van die verhouding. En kry die blessing van die mense om jou. Ek dink dit is hoekom 'n seun 'n pa gaan vra om sy blessing te kry, want 'n pa gaan weet, is hierdie ou's reg vir my dogter of nie, hy is die reg vir my dogter nie. Want hy is nie emosioneel getouched nie. Hy gaan dit raak sien. So ja. Dating, voel ek, is net 'n oefen om te skei eendag. Want, die ene, ag, dis nie lekker nie. Die volgende, o nee, dis nie lekker nie. Die volgende, en jy breek op, jy breek op, jy breek op, jy breek op. En wat oefen jy? Jy oefen om te skei. En daar bly 'n stuk van jou agter elke keer, want dating eindig. En wat kry jou man eendag? Wat kry jou vrou eendag? As jy by mekaar uitkom. So, ek gaan vir ons afsluit met 'n gebed. Hemelse Vader, U weet die toekoms in elke mens en U weet waar's môre en wat gebeur môre en wat het gister gebeur en wie is net oor ons Vader. En U sien hoeveel keer mense, kinders, jong mense in 'n verhouding ingaan en U weet wat die uiteinde is. U weet die waar, die gevaartekens, U weet hierdie ding is reg of verkeerd, Vader. En
Die Heilige Gees is daar om ons te waarsku, om te sê, daar is 'n stem wat vir jou sê, hierdie persoon is nie die regte persoon nie. En Vader, iemand luister dalk nou, en daar's 'n twyfel. Daar's 'n twyfel, is hierdie persoon die regte persoon, is hierdie persoon die regte? Ons weet eintlik sommer ag by die ontmoeting hierdie persoon nee. Of ja. Vader, en ek bid dat U Heilige Gees vir hulle duidelik sal wys ja of nee. En Vader, dat hulle die gat sal hê om te luister na hy stem, Vader, want so baie keer praat hy en hy sê vir ons, maar hey, as dit by luister kom, ons weet baie keer, dit wat ek nou doen is nie die regte ding wat ek besig is om te doen nie, maar ons gaan net aan met die besigheid. En Vader, ek bid dat ons regtig die gat sal hê, dat ach Vader, niemand van ons wil alleen wees nie, en dit is altyd so terrible as jy weet, okay, maar as ons nou opbreek, dan as ek alleen, en dan jy weet, en nou stel ons die ding uit, Vader, en jy weet, ek het al verhoudings so uitgestel, dat het letterlik jare uitgestel is, en eventually in elk geval gekom het waar het moet kom, wat ek weet, het gaan eindig, en Vader, dat jy hulle die smart en die pijn sal spaar, Vader, dat hulle die gat sal hê om te sê, hoor jy die ding en sê, reg, kom ek stop het. Kom ons stop het sommer nou, voor het enigszins verder gaan. So Vader, ek bid die beskerming, ek bid die wysheid, ek bid die, oor elke liewe jong mens, jong volwassene, wat luister na die ding. Ek bid dat jy hulle wysheid sal guide, dat jy die regte keuse sal maak. Vader, ek dink nie, daar is 'n groter besluit op die aarde is, wie jou huweliks maak te wees nie. Salomo het gesê, 'n wyse man vind 'n goeie vrou, Vader, en dit sal goed gaan vir jou as jy 'n goeie vrou vra, en vra jouself af, Vader, dat hulle self sal af, Vader, is ek 'n goeie vrou, is ek 'n goeie man, is ek reg om in 'n huwelik of 'n verhouding te wees. Vader, ja, so u beskerm oor elkeen, die wysheid, die vrede, vra dit alles in Jesus naam. Amen. Prys die Here, ek wil jou uitnooi na School of Fire toe. Nou wat gebeur by School of Fire? Jy kan menigte dinge doen. Jy kan vir 'n pastoor kom leer, vir 3 jaar lang. Of jy kan vir 'n beraader kom leer. Jy kan vir 'n evangelis. Jy kan jou bekwaam om vir God te werk. Jy kan ook 'n gap jaar vat. Maar nou is ook gap seisoene. Dat jy net vir 3 maande kom. En net 'n grondslag in jou lewe kry. 'N fondasie kan kom bou. By School of Fire. Die nommer is nou op die skerm. Al wat jy moet doen, jy moet net jou e-pos adres send to WhatsApp en ons stuur vir jou inligting. Jy kan ook na die inligting vir ons bel en 'n bietjie gesels en ons kan hierdie ding uit mekaar uitsit. Daar's ook 'n volunteer afdeling wat jy op die plaas by die krokodille kan kom werk. Hier's ook ander afdelings. Daar is kamerawerk, daar's klankwerk. Ag, daar is baie om op te noem. Daar's leerwerk, daar is materiaalwerk om rokke te maak. Jy kan hare doen. Jy kan naals doen. Baie verskeidenheid goed, wat ook baie prakties is. Skakel ons en ons kan met jou gesels. By School of Fire en ons het 'n baie mooi track record. Jy kan ons ook volg op ons feeds van School of Fire. Nou ja, die nommer is op die skerm. Stuur nou jou e-posadres met 'n WhatsApp en kom join School of Fire.